gaan goed. Vandaag gaan ek en Woesta wys hoe om 'n sandpit tot jou voordeel te gebruik. Dit is veral goed vir honde wat grou, wat mal daaroor is om 'n gat te maak in die tuin. As jy vir hom liewerste 'n sandpit kan gee en hy weet in hierdie spot, gaan hy altyd wonderlike presentjies kry as hy grou daarvoor. Dan mag hy liewerste in 'n sandpit begin grou voordat hy dit in die res van jou tuin doen. In hierdie sak is daar been. Jy moet baie oordeelkundig wees as jy bene gebruik. Party bene kan splitter en dit kan die honde seer maak. 'N Femmer been is die beste. Van die beest is hierdie boonste gedeelte van die been. En jou sandpit, party mense gooi sout in. Ons is gelukkig, ons het nie wurms en vlooie in sulke goed in ons sand nie. Nou Gustav, hy weet al iets in. So al wat jy doen in die begin, is jy maak 'n gat. En ek verkies om die bene in 'n sak te sit. Jy kan speelgoed ook gebruik, want niemand wil sand in hulle tande hê nie. En nou maak jy net dit lekker weer te soek af waar kom stap. In die begin gaan ons dit nie te diep begrawe nie. En hierdie speletjie doen ons elke hond op sy eie, want jy wil nie 'n klomp honde hê wat vir een besentjie gaan nie. Dit gaan definitief tot 'n bekleierery wees. Oh, yeah! Nou trek jy vleis af. Regte roofdier. En dit is die begin van die sandpit speletjie. Nou moet jy pakkie vat, nou moet jy loop hoor. Ja, sik, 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 pasie. Soek hom, Gustav, soek hom, soek hom, soek hom, soek hom!